Goedenavond, broers en zusters. Baie welkom in hierdie erediens. Ons wil ook in bijzonder vanavond vir dominee Dirk Kotse verwelkom. Hy is van Gereformeerde Kerk Alkantrand. Baie seën sterkte ook met die diens. Wat betreft die afkondigings, daar gaan onder die diens geen collecte wees nie, maar na die diens wel, ook door middel van SnapScan. En dan achter bij die deuren is daar ook boksen waar je die harde contant bijdrage kan inzet. Dan weet ik niet van verdere afkondigings nie, misschien is daar van de jeugd wat na die tijd ook nog afkondigings wil doen. Greta sê daar is niet. Goed, dan gaan we nou voort met lofprijsing. Baie dankie. Thank you.
Goeienaand almal. Goeienaand. Ek is dankbaar vir die voorreg om vanaand ook die woord van die Here aan julle te kan bring en om dit ook op so ek dink is maar my derde keer wat ek hier in Brooklyn kom preek en dan kry ek nog vir my eie lidmate ook nog in die kerk. Dankbaar daarvoor. Kom ons begin, dan raak ons dalk net so oomblikkie stil voor ons Here voordat ons afhanklikheid van hom verklaar. Mag dit wat ek dink en dit wat ek sê tog vir u aanneemlik wees, Here my rots en my verlosser. Vryf jou harte tot God en ontvang sy seën, genade en vrede vir julle van God ons Vader, ons Here Jesus Christus en ryklik vermeerder deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing saam 'n loflied vir die Here, Psalm 98 se tweede omdigting verse is dit 1 en 2. As ek reg onthou. Verse 1 en 2 en daarna bly ons staan om ook saam te bid. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Wat 'n wonderlike voorreg om vanaand in die naam hierso te kan vergader om saam lofliedere te kan sing. Om U naam groot te maak en U naam die eer te gee wat U en U alleen toekom. En Here, dankie vir die voorreg om in 'n verhouding met U te staan, nie ter wille van dit wat ons daar uitkry nie. Maar dat ons in 'n verhouding met U kan staan, omdat U God is. U is die almagtige skepper van hemel en aarde. U het alles wat is en was en ooit sal wees gemaak, en U onderhou dit nog steeds. Dit is U wat ook U bewarende hand oor ons hou, sodat ons ook vanaand hier in U naam kan vergader. En daarvoor, Vader, wil ons U loof en U prys. Ons dankie Here vir soveel genade, ook vir hierdie gemeente, waar daar ook die laaste tyd, 'n tyd is waar baie mense ook siek was,
vanweer die pandemie en soveel ander siektes wat baie individue getref het, dink ons ook in die besonder vanavond aan Dominee Fanie. Ons bid Vader dat U hom sal ontferm in die arms van genade, dat U hom sal versterk en as het U wil is, dat U ook hom spoedig ook herstel sal gee, sodat hy voort kan gaan en in diens van U kan staan. Ons dank U Vader dat ons U mag ken, dat U besluit het en U al wysheid en U al mag om U self aan ons te openbaar, U self aan ons bekend te maak, sodat ons U deur U woord mag ken. Ons vra Here, dat U met ons sal wees nou wanneer ons die woord oopslaan. Neem weg dit wat scheiding maak tussen U en ons en gee dat ons die woord sal hoor na die mening van U Gees. Dat ons nie net sal hoor nie, maar dit wat U vir ons leer vanaand Vader, dat het hand en voete sal kry, dat ons het sal gaan leef. Ons dra dan ook vanaand in besonder Here ons land aan U op. Soveel uitdagings, bid ons Vader dat U die hand van genade oor ons sal hou, dat U die wat besluite moet neem sal lei en die nodige wysheid en insig sal gee, sodat uiteindelik al hierdie besluite wat geneem moet word en dat het uiteindelik alles sal strek tot eer en verheerliking van U naam en die uitbreiding van U koninkryk. Ons loof en prys die heilige naam omdat U koning is, omdat U regeer, omdat U ons Here is. Bid het om Christus ontwil alleen. Amen. Ons lees vanavond uit Jeremia 48. Ons gaan lees vanaf vers 10 af tot en met vers 15. Maar ons mens kan ook net so'n stukkie achtergrond gee. Jeremia is die profeet. Hy verkondig aan die volk Israel keer op keer dat hulle self moet omdraai, terugdraai, wegdraai van dit waarmee hulle besig is en luister na wat die Here hulle leer, nie luister na wat die valse profete op baie stadium aan hulle verkondig het nie, en dat hulle die Here moet gehoorsaam. En dan hier aan die einde van Jeremia, dan kom ons by 'n plek waar die Here dan sy oordeel oor die lande rondom Israel uitspreek. So, waar hy nou die hele tyd met Israel gepraat het, dan praat hy nou met, eintlik so hier van Egypte afskyns op, met al die lande wat rondom Israel sit. En dan in die besonder vanaand dan met Moab. Hy begin dan, wanneer hy sy oordeel, in die begin dan spreek hy sy oordeel oor Moab uit, en dan gaan staan ons op, van vers 10 tot 15 gaan ons dan stilstaan, ons luister saam. Daar is 'n vloek op elke een wat traag is om die werk te doen wat die Here hom gegee het. Op elke een wat sy swaard nie vrylik bloed laat vergiet nie. Moab sit van sy jeug af rustig, soos, so ongestoord soos wyn op sy afsaksel. Wyn wat nie van een kruik in 'n ander oorgegooi is nie. Hy is nooit in ballingskap weggevoer nie. Sy smaak het dieselfde gebly, sy geur het nie verander nie. Maar daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek mense stuur wat wyn uitgooi, en hulle sal Moab uitgooi. Hulle sal sy kruike leeg maak, sy wynkanne stikkend slaan. Moab sal by Chemos nie hulp kry nie. Net so min as wat Israel hulp gekry het by Bethel, op wie hy vertrou het. Hoe kan julle nog sê, ons is soldate, ons is manne wat reg is vir oorlog? Die verwoester is al op pad na Moabse stede toe, en die keur van Moabse jongmanne is op pad na hulle dood toe. Sê is tot so ver. Ons fokus dan verse 11 en 12. Moab sit van sy jeug af rustig, so ongestoord soos wyn op sy afsaksel. Wyn wat nie van een kruik in 'n ander oorgegooi is nie. Hy is nooit in ballingskap weggevoer nie. Sy smaak het dieselfde gebly. Sy geur het nie verander nie. Maar daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek mense stuur wat wyn uitgooi, en hulle sal Moab uitgooi. Hulle sal sy kruike leeg maak, sy wynkanne stikkend slaan. Liewe gemeente van ons Here, gemak is sekerlik iets waarna baie van ons streef, toch nie waar nie. En daar is baie soorte gemak, om gemaklik te wees met wie ek is, om gemaklik te wees met die mense met wie ek myself omring. As ek hier so kyk, dan lyk het vir my soos Mootkamp.
as ons is gemakkelijk met die mensen met wie ons onszelf omring, om gemakkelijk te wees met hoe dingen gebeur bij die kerk. Julle ken ons al bekende verwijt, maar dis hoe ons dit nog altijd gedoen het. Gemak met hoe dingen gedoen word. Daar is fysische gemak, emotionele gemak en geestelike gemak. En dikwils, vooral wanneer ons mate van hierdie gemak bereik het, dan hak ons hier vast bij hierdie gemak. Want dit is gemakkelijk. Dit is veilig. Dit is lekker. Om bekend te wees met een sekere manier van doen, dink en aanbid, is veilig. So, moet nie my verkeerd verstaan nie, daar is goed in gemak ook. Daar is veiligheid in ons gemak. Je weet wat om te verwag, en jy weet wat is gezond en wat is nie. En die probleem is echter, wanneer iets van buiten hierdie gemakzone af, my gemakzone binnendring, en my gemak versteer, en dan maak het soms seer. So gemak is veilig, want ongemak kan soms een geldige roeilig wees, wat jou waarsku voortijdig, voordat jy seer kry. Jy weet wat om, of, maar aan die andere kant kan ongemak, en so lees ons dan ook vanaan, nie noodwendig altyd net een slechte ding wees nie. Want het is in hierdie situaties van ongemak, waar die Here dikwels verandering teweeg bring, verandering in gedrag, verandering in verhoudings, verandering in denken. En dit is waar groei plaasvind. Dit is waar van die Here in Romeine 12 praat, as hy sê, julle moet nie aan hierdie sondige wereld gelijk word nie, maar laat God julle verander deur julle denken te vernieuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aannemelik en volmaak is. En ek denk dis waarop die Here sy woordse lig vanavond wil laat val vir ons. Ongemak is soms nodig om te groei. Want jy sien, een mens in een gemakstoel groei net in die breedte. As mens uit die gemakstoel opstaan, dan oefen jou spieren, dan beweeg die bloed en het vervoer suurstof na jou brein, na jou hart, na jou hande en jou voete. En wanneer die Here ongemak in ons levens bring, is het juist om ons aan die beweeg te kry. Sodat harte, gedagtes en dade verryk en verander kan word. Want wanneer ek myself omring met mense wat net dink soos ek, gaan ek nooit leer om my standpunte te verdedig nie. Leer ek nooit om 'n saak te beredeneer nie en word gelowiges dikwels in daardie spasie vasgevang dat wanneer iemand jou geloof bevraagteken, jy nie 'n antwoord kan bied nie. Dit is die hart van die saak wat die Here by monde van Jeremia aan Moab aanspreek. Die saak van gemak teenoor ongemak. Julle, Moab sê die Here, julle sit gemakkelijk in julle voorspoed en julle vrede. Gemakkelijk in julle gedagtes dat alles wat julle het, het julle self vermag en self by mekaar gemaak. Hoor wat sê hy in vers 7, omdat jy jou vertroue gestel het in wat jy self gedoen en vergaar het, word jy ook een gevangene en word Kemos in ballingskap weggevoer, saam met sy priesters en ambtenare. Gemakkelijk in julle gedagtes en alles wat julle het, en wat julle dink julle self vermag het, omdat julle nie sien dat dit die genadige hand van God is wat voorsien het nie. Maar Moab hou nie rekening daarmee dat God, God is nie. En hy is nie aan tyd gebonde nie. Hy ken Moab se konteks beter as enig iemand anders. Want Moab het ontstaan as ons lees in Genesis 19, waar Lot se dogters na die val van Sodom en Gomorra, die dood van hulle en die dood van hulle ma, vir Lot dronk gemaak het en met hom geslaap het. Hulle eie pa. En die produk van hierdie sondige vergryp is die geboorte van twee seuns, Ammon en Moab. En hierdie losbandige manier van doen, verlaat uiteindelik ook nie vir Moab nie, want wanneer Israel uit Egypte terugtrek na die beloofde land toe, dan moet hulle deur Moab trek, en daar lees ons dan die verhaal van Balak en Bileam. En Bileam wat met 'n slinkse plan vir Balak probeer ooreed om die volk te kry om hulle kompromie aan te gaan in hulle geloof. Om kompromie aan te gaan in hulle verhouding met God. Hulle wil sy beskerming en bystand hê, hulle wil hê die Here moet saam met hulle trek, maar aan die ander kant wil hulle met die Moabitiese vrouens slaap.
en Moab onderdruk vir Israel, die hele tijd als we dit lezen in de Bijbel. In Rigters is het koning Eglon van Moab, wat voor Israel onderdruk, en die Rigter Ehud, wat koning Eglon uiteindelijk met een zwaar dood maak, zodat die vet van die koning boor die steel van die zwaard uitpeel, zodat hij niet die zwaard kon terugtrek nie. Hierdie postuur van hierdie man, natuurlijk een duidelijke voorbeeld van hierdie voorspoed en vergrijpen aan die oorvloed van die land. Hierdie vet man wat doodgemaak het. Die koningse voorkomst, soos ek sê, een duidelijke eenwijsing na hierdie vergrijpen en voorspoed en oorvloed. En daar is ook natuurlijk ander Bijbelse bronne wat nog verder getuig van ander conflicten tussen Israel en Moab. So Moab was een constante doering in Israëlse vlees. Moab staan voor alles wat die Heere vraag. Losbandigheid, verleiding, misleiding, verdeeldheid, hoogmoed, onderdrukking, en so kan ons aangaan, en daarom dat die Heere ook hierdie profesie tegen die Moabiete bekend maak, hierdie volk wat reg langs die Israëlieten sy uitverkore kinders is. En in die aard van hierdie tekst staan hierdie saak van gemak. Julle het so gemakkelijk geraak met wie julle is, en waar julle is, en julle eie voorspoed, en julle eie oorvloed, dit wat julle dink julle self vermag het. Maar dit is een saak wat nie net onder Moabse aandag gebring word nie, maar ook onder Babelse aandag, want jy sien, net omdat jy nie God dien nie, maak dit hom nie minder God nie. Dit maak nie dat sy heerskappy minder geld nie, want selfs die ongelovige mens staan onder die heerskappij van God. En staan ook dikwijls in dienst van God. Denk maar net aan Babel en hoe ons van hulle lees dwars deur die Bijbel, vooral Jeremia, Jesaja en Daniel, hoe dat die Heere hulle gebruik om sy oordeel oor die volke uit te voer. Denk maar aan die wijse manne wat aan Jesus kom eerbetoon, nie gelovige mense nie, maar ongelovige mense in dienst van God. Daar is nog baie voorbeelde, maar die punt is, dat selfs die ongelovige in dienst van God staan, en daarom ook aan hom moet verantwoording doen. Daarom begin ons tekstverse met hierdie dubbele vervloeking in vers 10, gerig aan Babel. Vervloek is die een wat traag is om die werk van die Here te doen, en elke een wie sy swaard nie vrylik bloed vergiet nie. Waarom? Want Babel staan in dienst van God. Hulle moet die profesie oor Moab voltrek. En die vloek rus op elke Babyloniër wat traag is om te doen wat God van hom vra. En nie met oortuiging hierdie opdragte van God uitvoer nie. Hierdie woorde is nie soseer een heenwijsing na die laksheid van Babel nie, maar eerder een heenwijsing na Godse vastbeslotenheid oor hierdie oordeel wat hy oor Moab gaan voltrek. So seker is Moabse ondergang. Maar binne in hierdie context, Babelse vereiste gehoorzaamheid aan God, leer ons ietsie van discipelskap. Want jy sien, as jy achter jou koning en verlosser Jesus Christus wil aanstap, hy wat vir jou een sachte, een lichte las en een sachte juk gee, staan daar nog steeds dat jy een las en een juk gaan dra. Daar is gevolge van discipelskap. Jy gaan, as jy achter die Here aanstap, bepaalde gevolge hê. En dit is die van dankbare gehoorzaamheid en toewijding aan Godse saak, en as jy so leef, gaan jy noodwendig vervolg word. Maar hierdie saak word soveel zwaarder op die hart van die gelovige gedruk, dat ons met dankbare gehoorzaamheid en toewijding aan Godse saak moet reageer wanneer hy roep. Soveel van ons, soveel gelowiges, maak ons self daaraan skuldig, dat ons net God gehoorzaam, wanneer dit ons pas. Ons noem dit een gelovige gemakstoel. Om net op te tree wanneer navolging van Christus vir my voordeel sou inhou. Verder sit ons in gemak en ontvang en verteer en hou hierdie skatte van die evangelie wat ons by die kerk kry vir onsself, en ons deel het nie uit en ons word spreekwoordelik soos Moab vet daar waar ons sit. Is nou typisch waarvan die Here praat as hy vir Laodicea in Openbaring 3 aanspreek en dan vir hulle sê, hulle het 'n lou geloof, nie warm nie, nie koud nie, maar lou, gemakkelijk, sonder te veel verstoring. En is duidelik, liefdes, dat dit nie geloof is waarmee die Here tevrede is nie.
Wanneer hy praat oor navolging, oor discipelskap, dan gebruik hy woorde soos selfverloning, soos kruisdra en opoffering. Daar is duidelik moeite aan die discipelse kant om agter die Here aan te stap, want dit bly 'n las en dit bly 'n juk wat jy dra. Maar wanneer ons echter in hierdie gemakstoel in die geloof bly sit, dan is daar dikwels 'n onwilligheid om juist op te staan vir dit wat belangrik en dit wat reg is. Want wanneer ons opstaan vir dit wat reg is, mag ons die bootjie dalk laat kantel, is dit nie waar nie. Dit is 'n vrede en gemak benadering wat ons in die geloof dikwels huldig. Vrede en gemak ten alle koste. Soveel so dat ons nie mense sal aanspreek wanneer hulle, byvoorbeeld die Here se naam laster nie, want net nou maak ons dinge ongemaklik. Vrede en gemak ten alle koste. En dit, geliefdes, dit is wanneer die bose gedei, wanneer die goeie mense, en ek sê goed in aanhalingstekens, want julle weet, daar was net een goeie mens, dis Jesus Christus, maar wanneer goeie mense niks doen nie, dis wanneer die bose gedei. Wanneer jy weet wat die regte ding is om te doen, jy doen het nie, soos Jakobus vir ons sê. Al wat nodig is vir die bose om te seëvier, vir die kinders van God om niks te sê nie, niks te doen nie, niks te hoor nie. Passiviteit en gemak is die sake waaroor die Here vir Moab en Babel in ons teks aanspreek. Moab, die land van oorvloed in die Jordaanvlakte, die land wat geken is vir wynbou, 'n land met goeie reëns, en wie se ligging gemaak het dat, behalwe vir hulle woelinge met Israel, hulle nie sommer deur die vreemde veraf lande aangeval is nie, want hulle is al weggesteek gewees. Moab is die kenteken van 'n gemaklike lewe, min gevegte, oorvloed, en wanneer die ander lande droogte het, onthou natuurlik Rut en Naomi se geskiedenis, wanneer ander lande droogte het, dan het hulle oorvloed. En dan in vers 11 tot 12 word hierdie saak dan met beeldspraak aangespreek, wanneer die Here sê, maar Moab sit so ongestoord soos wyn op sy afsaksel. Maar destydse wynmaakproses sou ingehou het dat jy die druiwe pars, die sap in houers gebere is, totdat dit gefermenteer het, en dan sou daar 'n afsaksel gevorm het. Dan het jy dit weer oorgegooi in ander kanne, en sodoende het jy dan elke keer die ding dan gelos, tot hy weer verder afsaksel gevorm het en weer oorgegooi het. Die wyn is dus kort versteur in hierdie oorskinkproses. 'N Proses wat bedoel is om te verfyn, om te suiwer, om skoon te maak. En wanneer hierdie prosedure nie gevolg is nie, dan sou die afsaksel suur word en die wyn sou die geur van hierdie suur en vrot afsaksel aanneem. En dis waarna die Here verwys by monde van Jeremia, as hy vir Moab sê, sy smaak het dieselfde gebly, sy geur het nie verander nie. Sonder konflik en verstoring is Moab bederf. Het hulle gemaklik geword in hulle eie vrot afsaksel, en nou gaan die bedorwe wyn uitgegooi word, sê die Here, stikkend geslaan word, en die Here het deur Babel voltrek wat hy deur Jeremia profeteer het. Wat ons hieruit leer, geliefdes, is dat ons God nie ons roep om gemaklik te wees nie. Hy roep ons om sy las en sy juk op te neem. Wanneer ons gemaklik raak, en dis ook baie keer moontlik in ons navolging van Christus, dat ons aan bepaalde spasies gemaklik raak, dan versteur die Here ons valse vrede, sodat ons aan die beweeg kom, sodat ons gesond bly, om ons te suiwer, om ons skoon te hou. In hierdie laaste jaar, noem het maar eintlik amper 2 jaar, is dit nogals iets wat my gedagtes besig hou het. Dat iets soos hierdie pandemie dalk 'n wekroep is vir ons gelowiges, hier waar ons sit in ons gemakstoele, waar ons gewoond was daaraan dat dinge op 'n sekere manier gedoen word, en ewe skielik kan dit nie meer nie. Dalk is dit 'n wekroep wat die Here oor ons pad gebring het, waar ons sonderdag vir sonderdag kerk toe gegaan het, en dit vir ons routine geword het, waar ons so in ons gemakzones vasgevang word, dat 'n nuweling dalk soos 'n indringer gevoel het. Verbeel jouself vir 'n oomblik, Juventus val plat, hy bestaan nie meer nie.
Morgen is Moedkamp is weg, ons gaan het nie weer hou nie. Weskamp is iets van die verlede, Swaziland uitreik, gaan nie gebeur nie. Laat het jou voel. As jy moet dink, al hierdie goeders word nou van jou weggevat. Daar is natuurlijk ander voorbeelde, maar dis maar dies wat ek ken by julle. Dink, daai goeders word nou by jou weggevat. Laat het jou voel, redelijk angstig. Maar soms skuif die Here ons wêrelde, sodat ons na 'n vreemde dorp, tussen vreemde mense, in 'n vreemde plek moet gaan woon, sodat ons nie in ons eie afsaksel bly sit en vrot en sleg word. En omdat hy vir ons lief is, daarom sê hy, jou valse vrede, ek gaan jou nie daarin los nie, ek gaan dit versteer, ek gaan dit verander. Daarom vraag hy van ons, soos in Romeine 12, om ons denke te vernuwe, constant, beweeg hy ons na 'n media wat wêreldwyd toeganklik is, waar ons as Alkantraan vir 'n gemeente, as gemeente vir 'n redelike tyd geen internetbediening gehad het nie, dat die Here hierdie tyd gebruik het vir ons om 'n voetspoor op die internet te hê. Ek weet, julle het al lank al hierdie internet teenwoordigheid daar, maar selfs dit het ook verander. Dit stel die evangelie soveel wyer beskikbaar. Dit beweeg Godse kinders van 'n gemakstoel af. Sommiges in 'n gemakstoel in, maar meeste van ons van 'n gemakstoel af. Sien, hoor, neem waar hoe dat die Here besig is rondom jou om jou vrede te versteur, omdat hy jou wil laat beweeg. Omdat hy jou roep om sy evangelie uit te dra daar waar jy nie gemaklik gaan wees nie. Sien hoe die Here ons uitroep en vra om ons geloofspiere te oefen. Mag ons dan nie terugval in gemak nie. Mag ons deur die Heilige Gees constant versteur word om op te staan in aktiewe gehoorsaamheid. Mag ons toegewyd wees en nie stil bly nie. Nie doof wees nie, nie blind wees vir die dinge wat God oor ons pad bring nie. Maar mag ons juist daar tot eer van die Here in gehoorsaamheid optree. En mag ons visie vir die lewe in lyn wees met God se wil. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en hemelse Vader, ons kom kniel voor U met diepe ootmoed, as ons erken, as ons bely, Vader, dat ons so maklik gemaklik raak. Dat ons onsself so maklik laat vasval in gemakstoele, in gemakzones. Ons dank U, Here, dat U ons nie daar los nie, maar dat U deur U Gees en deur U woord, dat U baie keer ook medegelowiges gebruik om ons gemakzones te versteur, om ons te skuif, sodat ons kan nie dink en nie kan doen. Ons bid, Here, dat U ons oë en ons ore sal oopmaak vir daar die plekke, daar die geleenthede, daar waar U ons roep om getuies te wees van wie U is. Dat al wat ons daar sal doen, net sal wees om te wys na U, ons koning en verlosser, Jesus Christus. Ons dank Here vir die genade, so oneindig groot. Ons bid het om Jesus Christus ontwil alleen. Amen. Ons gaan nou saam sing. Hy is koning.
Wryf julle harte tot God en ontvang sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met elkeen van u. Amen.